Baie welkom bij ons vierde boodschap in ons Pinksterreeks Brieven van die Koning, Pinkstergesprekken uit Openbaringen. Als jij nou voor de eerste keer bij ons ingeskakeld hebt en jij zou graag die andere boodschappen ook wil kijken of luisteren, is jij welkom om het draai op ons webteiste te gaan maken, ngkstrandnoord.co.za. Al die vorige boodschappen is daar beschikbaar. Vanavond gaan ons as 'n geloofsgemeenskap 'n Pinkster bidtier hou op Zoom. En as jy gemakkelijk is om Zoom te gebruik, nooi ons jou met groot vrymoedigheid saam met ons vanavond te kuier en te bid. Al wat jy hoef te doen, is 'n boodskap na ons WhatsApp nommer toe te stuur. Die nommer is ook beskikbaar op die webblad. En Ronel sal dan vir jou die skakel as ook die wagwoord na die Zoom bidtier stuur. Voor mij een van die goeie goed van grendeltijd wat kerk aan betref, is dat de mens blootgestel word aan so baie kerke reg oor die land, se preke en ook hulle projekte. Vroeger die week luister ek na 'n ou klasmaat van mij wat daar diep uit die Karoo met sy geloofsgemeenskap via Facebook gesels. En sommer net in sy aksent word my verbeelding geprikkel oor die uniekheid van sy bediening daar in die Karoo. Vroeg in grendeltyd het daar 'n sêding die rondte begin doen, dat ons is allemaal deel van een groot storm, maar ons is nie allemaal in dieselfde bootjie nie. En soos wat het waar is, vir gemeentes en gemeentelede reg oor die land, so was dit ook waar vir die 7 gemeentes aan wie Johannes van Patmos sy briewe rig. As jy die briewe lees in die Openbaringe boek, dan sien jy dat Jesus aan elke gemeente homself op 'n unieke manier openbaar. Byvoorbeeld aan die gemeente in Smyrna, wat hulle self bevind het in die sogenaamde eerste stad van Asië, kom Jesus en Jesus openbaar hom as die Alfa, die eerste. In die gemeente in Pergamum, wat die eerste tekens van die vervolging van die vroeë kerk aan hulle lyf begin voel het, kom Jesus en Jesus openbaar hom as 'n skerp swaard met 2 snykante. En so ook vir die gemeente in Thyatira, by wie ons vandag gaan stilstaan, kom Jesus en Jesus gee vir hulle 'n unieke beeld wat eie is aan wie hulle is in daardie stad. So kom ons lees dit saam vanaf vers 18 in die Openbaringe boek. Hoofstuk 2 vanaf vers 18. Skrywe aan die leraar van die gemeente in Thyatira. So sê die Seun van God, wie se oë soos vuur vlam en wie se voete soos geel koper is. Ek weet alles wat julle doen. Ek ken julle liefde, geloof, diensvaardigheid en volharding. En ek weet dat julle nou meer doen as tevore. Maar ek het dit teen julle, dat julle die vrou Isebel laat begaan. Sy doen haar as profetes voor en leer en verlei my dienaars om onsedelikheid te bedrywe en afgodsoffervleis te eet. Ek het haar kans gegee om haar te bekeer, maar sy wil haar nie van haar onsedelikheid bekeer nie. Kyk, ek gee haar aan 'n siekbed oor en die mense wat met haar overspel gepleeg het aan swaar lyding, as hulle nie van hulle praktyke bekeer nie. Haar volgelinge sal ek deur 'n pestsiekte om die lewe bring. Dan sal al die gemeentes weet dat dit ek is, die een wat die gedagtes en begeertes van die mens deurgrond. Ek sal elkeen van julle straf volgens julle doen en late. Maar vir julle ander in Thyatira, wat nie hierdie leer aanhang en nie die diep geheimenisse van die Satan nie, soos hulle dit noem, leer ken het nie, sê ek, ek lê op julle geen ander verpligting nie. Hou net vas aan wat julle het, totdat ek kom. Aan elkeen wat die oorwinning behaal en tot die einde toe volhou om te doen wat ek wil hê,
sal ek mag en gesag oor die nasies gee. Hy sal hulle met 'n ijzersepter regeer, hulle soos kleipotte stikken slaan. Dieselfde mag en gesag het ek ook van my Vader gekry. Daarby sal ek vir elkeen wat die oorwinning behaal die morgenster gee. Elkeen wat kan hoor moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. So Jesus openbaar hom aan die gemeente in Thyatira as een met oë van vuur en voete van geel koper. Daar die beeld sou nie net hartsnare van gemeentelede geroer het nie, maar heel moontlik meer mense in die stad aangeraak het. Want die stad Thyatira het 'n interessante story. Is die kleinste van die 7 stede in antieke Asië. En aanvankelijk was het net een buitenpos om die hoofstad Pergamum te beschermen van moontlike invallen. Maar met de tijd heeft die ijver en die vindingrijkheid en die hardwerkende karakter van die inwoners van die stad laat ontwikkel in een baie belangrijke nijverheid en handelsstad. Die stad was vooral bekend voor textiel. As jy jou hande wou lê op daardie baie besonderse en gesogte purper materiaal wat so populair was in die antieke Romeinse tyd, dan was Thyatira die plek om na te gaan. Daar was ook leerlooiers en pottebakkers en broodbakkers en kopersmede. Wat interessant is, daar word vertel dat vooral hier die ambagte in die stad was daar guldes en vakbonde en syndikate wat hier die groepe georganiseer het. Ons sal kan sê dat Thyatira het gewemel van mense wie se hande vir niks verkeerd gestaan het nie. En so was het ook met die gemeente. Ons lees in die brief dat Johannes skryf dat Jesus opgewonde is oor hulle goeie werke, oor hoe hard hulle werk, hoe baie hulle doen. Hulle word in die besonder geloof vir hulle liefde, hulle geloof, hulle diensvaardigheid en hulle volharding. En Koenie Burger herinner ons dat die kommentare hieroor skryf en sê dat dit is nie afsonderlike dade nie, maar eintlik deel van een groot ywer in die manier hoe hulle missionaliteit in die stad uitgeleef het. In Handelinge 16 lees ons bijvoorbeeld van Lydia se bekering. En Lydia kom van Thyatira af. Oor haar word daar gesê dat sy 'n smous is van purper wol. Daar word ook beweer dat Lydia een van die vroue was wat nou saam met Paulus gewerk het in die uitbou van die evangelie. As ek dink aan Lydia en in die gemeente in Thyatira, dan sien ek 'n klomp gemeentelede en gemeente se story voor my uitspeel. Hulle is doeners, nie praters nie. Hulle is betrokke by die kerk, en by die skool, en by die tennisklap, en by die golfbaan, en by die kinderhuis. Hulle bak en hulle brou, en hulle braai en hulle bou, hulle reël fondsinsamelings en veilings. Hulle hande staan beslis vir niks verkeerd nie. En Jesus is opgewonde oor sulke gelowiges en oor sulke gemeentes. En daarom moedig hy die leraar van Thyatira aan om hierdie gemeentelede met groot sorg te ondersteun en te lei. Maar daar is ook 'n ander vrou in hierdie verhaal. En letterlik is sy die ander vrou. Haar naam is Isabel. Dit is moontlik dat Isabel 'n regte mens was wat in daardie tyd geleef het, wat bekend was vir die gemeente en die gemeenskap as 'n profetes. Maar dit is ook moontlik dat sy 'n mitologiese of 'n simboliese figuur is wat sin speel op die konflik tussen Elia en Isabel in 1 Konings. Hoe dit ook al sê, sy verlei die gemeentelede om deel te neem aan praktyke wat lynreg staan teenoor die waardes van die evangelie. En dit sal 'n fout wees om te dink, dit gaan hier net oor seksuele immoraliteit en die eet van afgodsoffervleis. Want dit gaan eintlik oor soveel meer as dit.
teenoor die andere steden in antieke Azië, waar godsdienst en politiek die centrum van macht bepaal het, was dit in Thyatira die sakesektor waar rondom alles gedraai het. Hier het geld koning gekry. En die ouwens wat die voorste gestoeltes ingeneem het van die guldes, van al hier die ambachten, dis hulle wie se egos jy moes gestreel het om opgang te maken in die economie van die stad. So as jy wou smous, moes jy kon kuier saam met die kopers en die verskaffers. Jy sou heel moontlik jou oë moes blind hou vir die onderduimshede wat gekom het saam met die job. Jy sou die game moes gespeel het. En soos ons weet, elke sport het mos maar sy beserings. Of hoe? Isabel het vroeg geleer hoe om haar self vroom te hou vir wanneer het kom by die sogenaamde dinge van die Here, maar achter die skerms haar kaarte so speel dat sy kan mint slaan uit die sukses van die stad. En vir ons wat in besigheid is of was, ons ken die versoeking van Isabel. Ons weet hoe moeilijk het is om te staan, om vast te staan in je integriteit, in je karakter, in je geloof, in een wereld wat niet noodwendig daar die waardes deel nie. Een wereld wat dal geneig is tot discriminatie en racisme. Een wereld wat wins jaag ten alle koste. Een wereld van corruptie. Een wereld wat kortpaaie kies ten koste van die natuur of die mens sy gezondheid. Is immers net bezigheid, sal ons dikwijls vir mekaar sê. En die slechting is dat bezigheid en die koninkryk van God sit nie altyd om diezelfde vier nie. So ver is jy bereid om te buig terwille van sukses en wins en bevordering. Sal jy opstaan vir jou geloof, al is dit ten koste van jouself? Vind jy jouself gereeld stil bly, wanneer jy weet jy iets moet sê, omdat jy glo dat dit wat voor jou uitspeel, is verkeerd? Vir my die verrassing van die Openbaring boek, is dat het mij herinner hoe bezorg Jezus is oor mijn werk en wat in mijn wereld aan die gang is. Verlang het ek gedink, dit is een boek wat praat oor die eindtye. En nou begin ik al hoe meer achterkom dat dit een boek is wat praat oor elke oomblik van tijd, omdat ons weet hoe die einde lyk. Die Openbaring aan Johannes kom herinner ons wie is eindelijk baas? Jy werk nie vir jouself nie. Jy werk nie vir jou aandeelhouers of jou direkteure nie. Jy werk nie vir jou kliënte of jou bottom line nie. Jy werk in die eerste plek vir Christus Pantokrator, die heerser oor die konings van die aarde. Sedert die COVID-19 pandemie ons wêreld op sy kop kom draai het, het baie van ons die kans gekry om niet en vaars te dink oor ons werk en oor ons roeping. Een groot vraagteken is gevra oor ons begeertes, oor dit waarna ons regtig verlang. En Koenie Burger herinner ons dat in hierdie gedeelte, hierdie skrywe, raak aan die hart van dit wat jy voor hoop en begeer. En so baie daarvan speel uit in die werksplek. En dit wat ons doen as ons vroegoggend opstaan en die huis verlaat, om met moeite een bestaan te maak. En hier die laaste klompie weke waar ons van die huise af moes werk, het een groot impak gehad op ons self, op ons siege, op hoe ons dink oor ons werk, en vooral ook op ons gesinne. Ek hoor die ander dag
roep my vrou, ons seentjie, om te kom eet, en hy antwoord terug vanuit die TV-kamer af, dat hy kan nie nou nie, want hy is in een vergadering. En in die week wat kom, gaan een klomp van ons weer sit in vergaderings. Een klomp van ons keer terug na ons besighede, ons kantore, ons collega's, ons klaskamers en ons klasmaats. En die uitdaging wat op ons wacht, gaan geweldig wees. Maar mag ons die waagmoed hê om in die voetsporen van Lydia en die gelowiges in Thyatira te stap. Mag ons lig loop vir die weg van Isabel. En mag ons vaststaan in die waardes van liefde, geloof, diensvaardigheid en volharding. Want dit is wat die stad gaan wen vir Christus. As ons dit doen, dan kom Johannes en herinner ons dat ons is nou bezig met Godse werk. En as ons so werk, dan word ons medewerkers van hom wie sy voete vaststaan en wie sy oë brand van passie en vuur. Amen. Kom ons praat met die Here. Here, ons kom naar u toe in een baie, baie unieke en moeilijke tijd in die wereld. Ons bid, Here, in hierdie week vir elkeen wat bezig is om voorbereidings te tref, om terug te gaan naar dit wat hulle passie is, dit wat hulle voel, hulle is voor geroep om te doen in hierdie wereld. Here, mag ons werken en ons daden getuig, Here, van liefde en geloof, van diens en van volharding. En mag die wereld so sien dat U die heerser van die konings oor die aarde is. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Mag die Here jou seën met ongemak oor maklike antwoorde, halve waarhede en oppervlakkige verhoudings, zodat jij uit die diepte van jou hart kan leef. Mag die Here jou seën met woede oor onreg, onderdrukking en die uitbuiting van mensen, zodat jij kan werken voor geregtigheid, vrijheid en vrede. Mag die Here jou seën met tranen om te stort voor mensen wat pijn, verwerping, honger en oorlog ervaar, zodat jij je hand kan uitreik en hulle pijn en blijdschap kan verander. En mag God jou zien met genoeg dwaasheid om te gloeien dat jij een verschil kan maken in hier die wereld, zodat jij dingen zal kan doen wat andere mensen denken niet gedoen kan worden. Amen.